Toe jy tot bekering gekom het, is een van die grootste geskenke wat die Here aan jou gegee het, Vader God vir jou gegee het, is hy het vir jou die voorreg gegee om kind van God genoem te word. Johannes 1 vers 12. Aan almal wat hom aangeneem het, het hy die reg, die voorreg gegee om kind van God genoem te word. Ouens, ons kindskap is ons identiteit. Dis wie ons is. Dis 'n massiewe voorreg om 'n kind van die Here te wees. En daarom is jy nie meer 'n sondaar nie. Jy's nou 'n kind van God wat sonde doen en moet oorwinning kry oor sondaar. Sonde en jou issues met sonde. Dis 'n heiligmakingsproses. Maar jy's nie meer 'n sondaar nie. Dis nie hoe hy jou meer sien nie. Nou het sy liefde vir jou so daar gekom. Van nou af sien hy jou kind van God.